Min of meer gesê wat Goeiemôre, hy ek staan 'n bietjie by my Nampo hare. en ons gesels met tannie Marina van der Merwe van MMC. Nou hierdie mense het die oulikste ou donkies en diertjies gebring vir die mense om bietjie na te kom loer. Nou kom ons hoor bietjie by Marina. Hoekom jy so ou donkietjie moet oorweeg. Kom ons luister. Marina, hoe gaan dit? Goed, dankie self. Baie lekker, dankie. Hoorie Marina, julle het nou die oulikste ou donkietjies. Vertel my nou eers, kom ons begin net gou by die history van die donkietjies. Wat is hulle en waarvan af kom hulle? Hulle is ons is van Magnificent Miniature Creations en hierdie donkies is miniature Mediterranean donkies. Hulle kom oorspronklik daar van die lande om die Mediterrane See, maar ons het hierdie ingevoer uit Amerika uit. En hierdie ras was nog altyd so klein gewees. Hulle is nie kleiner geteel nie. OK. Nou sê my, ek neem aan rondom kinders, hoe reageer hulle? Hoe is hulle reaksies? Hulle het 'n baie baie mooi geaardheid. Is dit? Ja, hulle is lief vir kinders. Hulle floreer op aandag. Hoe meer aandag hulle kry, hoe beter vir hulle. Regtig? Ag Jesus, maar dis baie oulik. Nou, Marina, sê my rondom die grootmaak van hierdie donkie. Nou wat kyk mens nou? Wat is die goedjies wat nou spesifiek is? Hy bly seker in jou huis. Nee, hulle is eintlik baie gehard. Hulle bly in die veld. O, is dit? Ja, hulle slaap partykeer 'n bietjie in 'n stal as dit baie koud is, maar verder bly hulle in die veld. Hulle is gehard, so hulle hoef nie opgepiep te word nie. Is En die dit? maas is baie goeie maas. Is So dit? hulle maak hulle eie vullings groot en daar's nooit probleme met die geboorte en so aan nie. So hulle is regtig 'n geharde ras. So tannie dink dit is 'n ding wat mens definitief kan oorweeg vir die kinders en dit is maar 'n troeteldiertjie, as ek reg is. Ja nee, hulle kan soos 'n karretjie trek en so aan, maar hulle is eintlik maar troeteldiere. Eintlik maar net 'n lekker dingetjie om bietjie aandag te gee voor. Ja, nee. Ja. Ja. Ag, en vertel my nog bietjie van die donkies. Jong, hulle is ongeveer so 85 cm hoog en dan die merrie loop 11 tot 12 maande as sy dragtig is, so jy kry net so een vul in 'n jaar. O ja. Maar verder is hulle gehard, hulle aard in die meeste omgewings. Hulle oor see loop hulle in die sneeu rond. Hier by ons kan hulle koud kry. Hulle is regtig gehard. Ag, ongelooflik. Nee, hierdie is die pragtigste ou dingetjie. Ja, ons het hier vir Bia. Dis Hallo die Bia. ma, en hierdie is Mia, dis haar merrievul. OK, vryf hom gou bietjie, seun. Jy kom kyk. Vryf gou-gou. Ja, ook Ah, dis 'n ja. oulike donkie, nee, Bella. Ag, hoorie Marina, baie dankie vir die gesels van julle kant af. Goed reg, baie dankie. OK, en dit is nou Marina hulle hier van MMC met die oulikste klein donkies. Hoor hierso, mense, bring julle kinders, kom vryf die donkies, kom gesels met die donkies. Search op die Nampo app MMC. As jy nie MMC kry nie, kan jy ook die boerboelstalletjie intik. Hulle is reg oor die boerboelstalletjie. Kom kuier bietjie vir Marina hulle en vryf bietjie die donkies. Ek's Hanno van Farm Spice. Mooi dag. Potchefstroom.